Vandag is Woensdag 11 Februarie en hierdie week dink ons na oor die liefde. Die bekende Rick Warren sê dat ons geskep is vir verhoudings. Vandag se tema staan ons stil by die liefde hou van die waarheid. En ons teksvers is 1 Korintiërs 13 vers 5 tot 6 wat sê die liefde is nie onwelvoeglik nie. Dit soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie. Dit hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Jy sien, spreek die waarheid in liefde. Nogals moeilik om te doen. Maar spreek die liefde in waarheid, die waarheid in liefde. Nie om seer te maak nie, maar om op te bou. Nou, ons is geskep vir verhoudings en eerlike kommunikasie is noodsaaklik. Want liefde vermy leuns. Liefde vermy skinder en manipulasie. Dit spreek die waarheid met genade. En baie verhoudings ly aan oneerlikheid. Om konflik te vermy, swyg ons of ons sê wat mense wil hoor. Maar ware liefde konfronteer sagkens. En dit bou op en dit herstel. Jy sien, liefde is nie bang vir die waarheid nie. Dit gebruik dit om dit te genees. Dink aan Jesus. Hy het die waarheid gespreek aan die Fariseërs en sy disippels, maar altyd met liefde. Waar vermy jy die waarheid in verhoudings? En hoe kan jy die waarheid in liefde spreek? Kom ons bid saam. Here, leer my om die waarheid in liefde te spreek. Vergewe my waar ek swyg en leuns vertel uit vrees. Gee my wysheid en moed om eerlik te wees in my verhoudings en mag my woorde bou en nie afbreek nie. Amen.